soos 'n hokkie skoon en sy kossies is gelaai. Sy nou net sy water doen. Nou as julle nog nie mekaar vertrou nie, dan sou ek aanraai dat jy 'n lap vat om hom mee in die hok te kry. So dan sit jy die lap so. Dan klim hy op die lap. Ja, papa. Sorry, dit is nou moeilik. So met een hand en die kamera. Ok, hy is nou op die lap en dan sit ek die lap in die binnenkant. Kom. En dan klim hy af. Daar sê papa, nee, moet nie so wees nie. Sisa, weet jy of jy kon sien het, maar in elk geval. Hy klim op die lap. Dan klim hy in die hok in en partykeer wil hy eers van die lap afklim nie. Dan los ek net die lap in die hok en kom haal hom later. Daar sê hy, eet jou kossies. Nee, papa.